Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Dit is Maandag 24 Junie. Hierdie week gaan ons in die Psalms met mekaar wandel. Ek het juist hierdie ritme gekies omdat die boodskap van die Psalms baie direk, persoonlik, eenvoudig en prakties met ons in ons tye kom praat. In die onstuimigheid van ons internasionale en plaaslike politiek en persoonlike uitdagings wat ons lewens kom raak, help dit ons om deur verwarring en onsekerheid van ons tyd te breek. En ek wil begin by die begin, Psalm 1 van vers 1 tot 3. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinnige saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, te dag en nag oordink. Ons koppel die verwysing na die woord van die Here wat ons hier in hierdie teks kry, dikwels aan die Bybel. Dit laat my baie dink aan daardie kinderliedjie wat sê, lees jou Bybel, bid elke dag, want dit gee jou krag. En ons sou so oor hierdie gedeelte kon gedink het. Maar in hierdie geestelike dissipline lê daar baie meer opgesluit as om net elke dag te lees. In die tyd wat hierdie psalms geskryf was, was die meeste gelowiges ongeletterd, hulle kon nie lees nie. Die psalms is nie gelees nie, inteendeel die psalms is gesing en gereserteer en dit het gelowiges op 'n heeltemal ander vlak met God gekonnekteer, soos wat hulle lewe hulle by plekke van uitbundigheid en verlies uitgebring het. En daarom psalms wat uitdrukkings is van lof en van klag en van dankbaarheid, nie net van lees nie. Terwyl jy hierdie psalms lees, dwars deur al hierdie psalms, sal jy afkom op mense wat kniel, wat buig, wat met hulle hande uitgestrek plat op die grond lê, wat hulle hande na die hemel oplig terwyl hulle God prys of 'n klaaglied sing. En dit is presies na die ritme waarin hierdie psalms ons wil uitnooi. Wat sou dit dus beteken om die woord van God dag en nag te oordink? Dit is 'n bietjie meer as net lees. Dit is besonders om jou dag te begin en af te sluit deur 'n gedeelte in die Bybel te lees. Wat help om jou gedagtes op God te fokus? Maar dit bly altyd belangrik om in die midde van jou dag en jou nag en die uitdagings wat oor jou pad kom, gedurig God te kan oordink en dit met jou lyf te kan beliggaam. Lig jou kop op na die berge en hemels wat jou omring, Kyk na die hemel, maak jou oë toe, vou jou hande in dankbaarheid, buig en kniel in afhanklikheid of gaan lê selfs plat op die vloer en raak bewus dat die Here jou van alle kante omring. Ervaar hoe dit jou help om vandag wat om dit wat vandag wesenlik is te kan onderskei. Kom ons bid saam. Ek roem U, o God van baie name. God van die stralende son en van die bodemlose dieptes en onbereikbare hoogtes. Wysheid sonder einde. Genade sonder grense. U liefde wat deur alles dring en U majesteit wat oor alle aardse koninkryke heers en dit oorskry. Dankie dat U grootheid my vandag van alle kante omring en dring. Amen. Baie dankie vir vandag se saamreis. Gaan loer gerus na ons webtuiste by www.stellenberg.co.za om op hoogte te bly van ons gemeentestories en aktiwiteite. Stellenberg Gemeente, oor grense heen.